letters Y en Z. Kom ons begin. Hier is die letter Y. Y is 'n vrolike letter. Die letter Y sê Y. Kom ons sê dit saam. Y, Y, Y. Y is vir ys. Ons sit ys in ons koeldrank. Ys maak drankies lekker koud. Ys begin met Y. Y is vir yskas. Ons hou kos in die yskas. Die yskas hou alles koud. Yskas begin met Y. Y is vir ystervark. Die ystervark het baie skerp penne. Hy beskerm homself daarmee. Ystervark begin met Y. Y is vir ysbeer. Die ysbeer bly in koue plekke. Hy is wit en groot. Ysbeer begin met Y. Kom ons sê dit saam. Y, ys. Y, yskas. Y, ystervark. Y, ysbeer. Julle doen dit uitstekend. Hier is die letter Z. Z is 'n vrolike letter. Die letter Z sê Z. Kom ons sê dit saam. Z, Z, Z. Z is vir zebra. Die zebra het swart en wit strepe. Zebras hou daarvan om saam te loop. Zebra begin met Z. Z is vir zoo. Ons sien diere by die zoo. Die zoo is vol pret. Zoo begin met Z. Z is vir zip. Ons maak 'n jas toe met 'n zip. Die zip gaan op en af. Zip begin met Z. Z is vir zoom. Die bytjie zoom by die blommetjies. Hy vlieg sag rond. Zoom begin met Z. Kom ons sê dit saam. Z, zebra. Z, zoo. Z, zip. Z, zoom. Julle doen dit uitstekend. Jy het vandag die letter Z geleer. Z is vir zebra. Z is vir zoo. Z is vir zip. Z is vir zoom. Mooi so. Maatjies, vandag het ons die letters Y en Z geleer. Baie mooi gedoen. Nou ken julle die hele alfabet. Ons is baie trots op julle.